Baie dankie dat ons vanmôre na u diens toe kan opkom. Here, ek dink vanmôre spesifiek aan Dawid wat gesê het, hy raak opgewonde as hy net kan gaan na die huis van die Here toe. Here, vanmôre is dit vir my lekker om hier te wees. Ek het vanmôre al reeds lekker atmosfeer hier ervaar. Here, dat ons vanmôre toe ons so lekker sing hier in die huis, toe weet ek Here, u gaan ons bedien vanmôre. Vader, van ons Here Jesus vra dat u Heilige Gees, so na ons sal sien, Heilige Gees, u is welkom in ons midde vanmôre. Kom bedien ons, kom benat ons, kom dra die woord vanmôre vir ons. Laat die woord uitgaan en die woord saad sal word en ons harte gaan lê. Vader van ons Here Jesus, so vra ek dat u ook die Heilige Gees sal vra om ons musieke te kom salf en te kom seën. Kom ontmoet ons in Jesus naam. Amen. Ons sing weer daai lekker koortjie van ons wat ons laas Sondag so geoefen het, as ek dit mag noem, en dan sing ons rondom. Quiz is daar in hulle prys in vir die naam. Rondom quiz is daar in hulle, so beskermen die Heere sy volk. Rondom quiz is daar in hulle, so beskermen die Heere sy volk. Hy beskermen Look for many hearts.
gestel na aan geniet die diens. Daar sal ek iemand sê Christ is my everything. Ek het hom vir ons. Oh!
I'm an agnostic. I choose not to believe in anything. Die Here laat my toelaten dat ek hierdie liedjie record en ek weet hy's 'n baie goeie klankman en ek stuur vir hom die boodskap en ek sê vir hom luister, moet ek hom record, moet ek hom nie record nie? En hy sê vir my Penny, ek is amper 'n Christen. En ek dink aan daardie skrif wat Paulus sê vir Agrippa en Agrippa vir hom sê, jy beweeg my byna om Christen te word. En ek dink en ek sê vir hierdie man, Boeta sê vir my, wat is verhoed jou? En hy sê nie, ek soek na iets, ek kry nie iets werkliks nie. Ek het aan die kerk toe gegaan, ek het daai ding al ondersoek, maar het is amper daar. En gisteraand sit ek in Diana en kyk na die Geyser Vocal Band, en een van die mense vertel 'n verhaal, en ek gaan die staakie leen, en ek tref my dat dit by my boodskap inpas vanmôre. Die meisiekie wil nie die dummy los nie, en onmiddellik luister ek met aandag, want Elnathan is daar, en hy moet die dummy op 'n stadium los, en
Hulle is by die dokter met die dogtertjie en die dogtertjie wil nie die dummy los nie. En sy is die hele tyd met die fopspene in die mond in. Hulle is later aan by die pediater en die pediater sê, los, sy sal het self los. En tyd het verloop en tyd het aangegaan en hulle het gedink, dit gaan nie gebeur. En op 'n dag, toe kom sy na haar ma toe. Toe sê sy, hy is nou leeg. En sy gee op hom terug. En dis einde van die story. Maar dit tref my in my hart. Ons is partykeer leeg. Ons het nie meer nog om te gee nie. En hierdie wêreld van ons is leeg. Hulle soek. Hy syg in my fosfeen. Hy syg by die kerk wat nie die Here dien nie. Hy gaan na ding toe. Hy die boeddhiste slaan hulle self. Die hindoes rand hulle self aan net om te sê ek soek genade iewers. En Paulus skryf aan Timoteus 'n baie belangrike en ek gaan Engels ook aanhaal vandag. Maar Paulus skryf aan Timoteus hierdie woorde in 2 Timoteus 1 vers 7. Want God het ons nie gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Kom ons bid net saam. Here, baie dankie dat U hierdie woord nou kan seën. Here, my lippe, dis lippe van klei, ek het geen bybedoeling, geen woorde wat ek by wil sê behalwe dit wat U wil in my hart openbaar en dit wat U wil spreek nie. Vader, seën U die woord en laat dit vir ons saad word, ontkiem in ons harte. En Here, praat met my en bedien my ook in hierdie oggenduur saam met ons. Is my gebed in U naam. In Engels, ek wil graag die King James quoteer. Hy sê, for God is not given us a spirit of fear, but a power of love and a sound mind. Wow. As jy by God uitgekom het, het jy 'n sound mind. En ek gaan soek die Griekse woord op, want die Griekse woord moet vir my kan sê, hoe kan hy in Engels praat van selfbeheersing, maar in Engels praat van sound mind, en in Afrikaans by selfbeheersing, want ek kry die twee nie by mekaar nie. En hoor wat sê hy? Hy praat van die woord sophronosmos, of die kernwoord vernieuw. Hy sê, sophronosmos is discipline, self-control, sound mind. Wow. Kan ek sê, somebody that is not of sound mind have no self-control. Is not disciplined. Ek kom by die vergelyking uit, hoe lyk ons kinders vandag? Kinders op skool, kinders wat, ons kan kyk maar die laaste 30 jaar, kinders wat die laaste 30 jaar op skool was, 30 jaar en jonger. Hulle het nie die voorreg gehad wat ek en jy gehad het vanmôre, wat hier sit om die Bybel in die skool te hê. Ons het 'n gedissiplineerde verhouding. Mag ek kyk vandag na kinders? Ek kyk na 'n vroutjie, 'n baie dierbare vroutjie, kind van die Here. Sy is net so oor die 30, dierbare kind van die Here. Sy sit aan die gramme genus vir geskeerde jean. Nou ek weet dit is nie modies. Nou vra ek vir haar, "Suster, kan ons 'n fonds insamel dat ons vir jou 'n jean kry wat reg is?" Daar sy verstaan nie dat dit nie mooi lyk nie. Sy verstaan nie dat dit nie reg lyk nie. Vra as dit aanvaar, dis nuwe mode. Dis wat die nuwe generasie wil, 'n gebreekte ding as mode voorsit. Ek sê nie ons moet almal opstaan en kristal van almal vanmôre hoetie toe teen reg aantrek nie, maar kyk wat het mode geword. Is 'n ongedissiplineerde nasie wat ons groot gemaak het. Ek staan met 'n onderwyser gesels hierdie week. Ek sê vir haar, ons het die Bybel in die skool gehad, ja, maar wat jou opinie van lyfstraf? Ek sê jy het nie opinie oor lyfstraf nie. Die Bybel sê buig die boontjie terwyl hy jonk is. Wat maak jy as 'n ouer as jou kind na by die stoof kom? Jy moet hom slaag. En die Bybel sê, if you are God gives you a sound mind. Hy gee hom verstand, 'n gesonde verstand. As jy nie by die Here is nie, dan doen jy dom dinge. Is ek reg? Jou geld sake werk nie. Kom ek jou vertel van budget? Mag ek julle vertel van budget? Ek doen laas maand my budget. Die Here weet wat my budget aangaan. Daar is nie 'n budget. En ek bou die budget. Ek sê vir Diana, ons paar voet van hier, paar dinge werk nie uit nie, hoor. Ons het beplan.
Maar dit wat ons ingekry het en dit wat ons moet uitgee, is twee verskillende somme. Maar ons is in die middel van 'n oorlog, ek en Johanna kap mekaar, skoonmaas hier, seentjies hier, en dis 'n storie, maar die budget wil nie werk nie. En die Here sê vir my, ek wil hê jy moet stil raak. En ek gaan maandag laasweek na die Here toe. En ek raak stil voor hom. En dinsdag is 'n rowwe dag, en ek raak stil voor hom en ek vertrou hom. Weet jy wat gebeur? Dinsdag toe ek weer die budget doen, toe trek die dinge so amper reg. Wat het gebeur? He God gave me a sound mind. Wow, Here gee my nie 'n verstand wat verboureerd optree nie. Ons gaan verbouring hê, ons gaan vrees hê, ons gaan probleme hê, maar die Here sê I give you a sound mind. Vandag se kinders, as jy gaan kyk na, hy sê vandag se kinders wil weet wat die waarheid is, maar weet nie waar om te gaan soek nie. Want in die skool word dit toegelaat nie. Ek dink in Texas het hulle nou toegelaat dat in elke skool die 10 gebooie voorop moet wees as 'n barometer vir dissipline. Toe spring jy ons op, ja, maar hulle wil die Hindu sayings en die goed hê. Wat verskil ons? Wat is die verskil tussen ons en die Hindus en die Moslems en al die ander gelowe wat daar buite is? Daar's een ding wat die verskil maak. Een ding. Boeddha lê nog in die graf. Mohammed lê nog in die graf. Hoor mooi wat ek jou vandag sê. Die navolgers van Genghis Khan lê nog in die graf. Mrs. White lê in die graf. Al die gelowe kom by mekaar. Die enigste een wat sy graf leeg is Jesus. Eers het opgestaan Jesus en hy het ons die trooster gegee. Now if you are of sound mind, as jou kop reg werk, dan kan jy mos vir jouself dink, dis onredelik om iets te volg wat dood is. Laat my dink, as 'n jong seun het ons in Durban vir die Here gewerk en daar was 'n ek dink dit was die Hindus wat so verskriklik baie gode gehad het. Hulle het 3000 gode gehad. Hulle het 'n gode gehad. Ek stel as hulle gesukkel het met geld, dat hulle God gaan koop vir geld. En dan staan die gode daar op die rak bo die vuurmaakplek. En die pa sê vir die seun, hulle was Engels, daai Indiërs is Engels. Die pa sê vir die seun, "Oumoet, jy moet hierdie gode skoonmaak voor ek by die huis kom vanmiddag." En hy laat speel met die gode, daar's een met 'n swaard en een ander een val af. Kop afgebreek. Nou weet hy, daai pa gaan hom doodslaan vandag. Nou vat hy die een met die swaard, nou sit hy langs die een met die afkop. Nou kom sy pa by die huis, sê sy pa, "What is going on here?" Sy sê, "I don't know." Sy pa sê, "What is going on here? Why is that one's head broken?" Sy sê, "I don't know, maybe the one with the sword is chopping off the one with the head." Sy pa sê, "How can a dead thing chop off another dead thing's head?" Hy sê, "Father, how do we pray to a dead thing?" 'n Seentjie het 'n sound mind. Hy het 'n verstand gekry. God het sy verstand geopen. Kom ons hoor gou net gou wat sê Paulus vir die Romeine. Hy skryf in die Romeine, Romeine 12 skryf hy hierso in vers 2. Ek word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar hy sê word nie aan hierdie wêreld vergelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. Hy praat in die Engels van your mind, the renewing of your mind. Die woordjie gemoed gaan oor jou denke. Nou in sielkunde het ons 'n ding geleer, nou vertel van storm in die kop, storm in die shop. Maar storm in sielkunde het ons twee takke wat aan die boom hang. Die een tak se naam is gedragspatroon en die ander een se naam is denkwyse. Nou die denkwyse beïnvloed die gedragspatroon. Wat jy oor dink, wat jy oor doen, as jy die hele tyd movies soos El Data, wat hy lees hoor. As jy die hele tyd movies van geweld gaan kry, gaan ek 'n laaitjie groot maak wat die hele tyd gaan wil vyslaan. Hy gaan net sien die een ding om op te los is om vy te slaan en dinge te slaan. Is dit nie so nie? En wat gebeur? Verskoon my hierop.
Dat al die microfoon ook alles op. En wat gebeur is die gedragspat, die denkwijze het een invloed op die gedragspatroon. Nou kom ek jare terug, so 2019, net so voor COVID, kom ek by een baie bekende winkel, retail winkel wat een man besit, en hy sê vir my, ek bloei geld. Sê vir my, oké. Okay. Terecht, kom ons kyk wat gaan aan. Nou het een klomp meisies wat vir hom werk, die een, nie een van hulle dien die Here nie. So die een is slimmer as die ander een, die een probeer die ander een beheer, en ek kom agter dat daar is bietjie sielkundige probleme onder hulle. In ander woorde, hulle het nie die Here by hulle nie, en ook nie manier om gehelp te word nie. Nou sê ek vir hulle, storm in die kop, storm in die sjok. Kom ons figure uit wat is die storm in die kop. Hulle wil nie nog hulle saam bid as ons wil open het gebed nie. Hulle is kwaad, laat maar staan na buiten rook. Allemaal kwaad, en staan en kijk vir my, dan bid ek alleen aan die sjok. Kom ons daar buiten aan, sê hulle vir my, nee. Hulle het nou gedink, sê, jy moet nie dink nie, ek is hier gestuur om julle te help. Kom ons figure het uit. Die een vroukie het een vroukie van die straat, sy is die manager. Sy het een vroukie van die straat afgevat. Sy het nie geweet wie sy is nie, oor soek jy werk, sy kom wereld en soek sy werk. Toe maak sy haar tel dame. Daar nou sy het in die tel uitgeleef vir die laatste 6 maanden. Sy het die tel uit sigarets gekoop, sy het die tel uit hierdie monsters gekoop. Ek het later aan haar salaris begin bekyk, want dit is die som. Dan kan ek nie uitvind dat jy vir R36 een Red Bull kan koop en een pakkie sigarets, vir die tijd was dit R30 een pakkie sigarets. Ek kan nie verstaan dat jy vir R55 een dag, R60 een dag, kan sigarets koop en jy pijn net so R1500. Ek verstaan nie helemaal hoe jy daar bykom het. A sound mind. As ek daar was, sou die Here dit in my aangewakker het om hierdie vrou paar vragies te vraag. Toe ons uitvind en ek haar interview, sy werk al 6 maanden daar, toe ek haar interview, toe hoor ek, sy leef op straat, sy bly op straat, sy gaan en dan sy trek netjies aan, maar sy bly net om die hoek, op straat. Maar jy taal oor jou til. dis nie heeltemal die type mens wat jy in jou til sit nie. Wat is die situasie? Storm in die kop, storm in die shop. Die Heer het nie die kans gekry om ons gedagte te vernieuwe nie. Paulus sê, hy sê, Paulus, ek het julle nie geest van vreesachtigheid gegeen. Wat beteken dit? Ons sit in 'n wêreld waar die hele tyd vrees is. Vrees oor die ding, bang vir die ding, bang vir daai ding. Ons het nou so lekker gelag oor die laaitjies met die spinnekop en die slange gister. Is dit eergister, was dit nie. 'N geest van vrees. Daar het ek my geest van vrees vir spinnekoppe oorwin, toe die Here my 'n sound mind gegee. En vir die doel van die oefening gaan ek dit verduidelik vanmôre. Ons is by 'n konferensie, by 'n jeugkamp, en die jeugmanne bly so oorkant my Indiana in 2007, en ek was verskriklik bang vir 'n spinnekop, en daardie nag lê ek op die vloer en ek is besig om te bid, en dit is ook al dag 12, en skielik hoor ons hier gille seun soos 'n jong dogter. En ek is daar oor na die kamer toe, en ek kom daar aan, hier staan 'n man op 'n bed, 'n jong man, op 'n bed met 'n raket. En hy het 'n vleermuis wat hy wil doodmaak. En omdat ek die kinders wil tot bedaring bring, sê ek, man, julle sing hy liedjie met my God, loop ek 'n bende storm, my God spring ek oor 'n muur, my God loop ek oor die golwe, nou wil jy met 'n arme bek, met 'n arme vleermuis, wil jy nou sukkel, vertrou die Here man gaan slaap. En ek het verskriklike vrees vir spinnekoppe. En ek kom my aand oor kan stap oor die gangetjie in die kamer in. My vrou het alles gehoor. En al wat my vrou vir my sê is, ek is jeugpastoor daai tyd. Sy sê, ja pastoor, en jy, is jy nog bang vir die spinnekoppe of loop jy met hulle ook oor die muur? En daardie aand gee God my 'n sound mind. He gave me something to think about and he opened it. He cleared it. Soos Paulus gesê, ek word vernuwe. Nou skryf Paulus hierdie. En dit beteken nie dat ek vanmôre sê, daar is nie mense met biologiese probleme nie. Moenie my verkeerd verstaan nie. Flip, ek is nie, I'm not oblivious. Ek is nie
Ek is nie toe om te sê, daar is nie mense met sielkundige nie. Daar is mense wat sielkundige issues het. Daar is mense wat biologies het hulle issues, jy kan dit nie wegvat nie. En as mense bietjie ADHD het, geef hulle bietjie Ritalin, dit help bietjie vir die groter mense. Ek kan nie daarvan om 'n kind Ritalin te gee nie. Kind moet kind wees. Maar as hy skizofreen is en hulle skryf hom lithium voor, daar's goed wat daai biologie in die kop verander. Daar's goed wat daai in die kop rustig maak. Maar ek sê nou vir jou, as hy werklik by die Here uitkom, dan verander hy. En jy kan maar vir my sê, ek glo jou nie. Kyk dan Paulus. Sy naam was Saulus. Hy was 'n moordenaar. Hy het gegaan en hy het Christene vermoor. Hy het 'n klip opgetel en hy het Stefanus begin doodgooi. Hy het hom uitgesleep in die stad. Hy het sy klere opgepas terwyl die volk hom doodgegooi het. Hy het gegaan om mense te gaan vermoor wat Christene was. En wat gebeur? Die Here kom by hom. Die Here ontmoet met hom. Wat is die volgende stap wat hy doen? Hy word gemartelde. Hy het ontmoeting met Christus gehad. He renewed his mind. In Wallis 1904, en die storie leen hom uit, is daar 'n bekende predikant wat hulle praat van die Welsh Revival, en hy het gegaan en hy het onder die myn gewerk. En terwyl hy werk, het hy hierdie klomp myners bymekaar gekry. En hulle het in Wallis so sukses behaal met die evangelie wat hulle versprei het, dat die ouens wat paps gehad het, het 90% van die paps toegemaak. Ek sê nou 90%, maar 'n konglomeraat van die paps het toegemaak. Die kerk het volgeloop. Die revival centers het volgeloop. En ergste vir alles is die storie wat vertel van die pitdonkies. Nou, pitdonkie is iets wat hulle as 'n jong donkie, wat hulle die jong donkie terwyl hy 'n filletjie is, in die myn in sit. Vat die pitdonkie in die myn in, terwyl hy 'n jong vulletjie is. Hy kan nie sien waar hy gaan nie, so dan bly hy daar onder die myn. So hy leer in die myn opruit, daar onder die myn. Hy is nou 'n myner. Is dit seker tyd? Dis wat dit is. En dan is die donkie, al wat hy ken, sy oor raak gewoond aan die donkerte daar onder in die myn, en hy sleep vrag daar in die myn tot hy eendag doodgaan. En daar onder eet hy, en daaronder by hulle sak hom ook so in die put af en dan gaan hy in die myn in. So dis 'n baie jong donkie, wanneer hy dood gaan, dan gaan hy uit. Daar's nie anderwys nie. Nou, jy weet hoe 'n myner is. 'n Myner praat rof, nou my sussie. Hulle het 'n rowwe taal gebruik. Hulle het 'n grouwe taal gebruik. En hierdie myners het hierdie donkies geleer om vloekwoorde loop en staan en trek. En die Here kom. En die Here red hulle. En die Here red daai lotmyners. En hy vernuwe hulle denkers. Raai wat? Daar wil die pitdonkies nie meer werk nie. Daai donkies verstaan nie die opdrag nie, want nou sê hy, kom, sussie, loop. Ek sê, wil jy loop nie? Want sy verstaan nie die woord loop nie. Want sy is gevloek van kleins af. Sy is opgeskel van kleins af. En nou die Here hulle sound mind gegee. Wonderlike storie om te verstaan dat die Here het vir ons 'n geleentheid wat hy ons verander wanneer ons by hom kom. En hierdie ou het tot bekering gekom. Gaan ter werk toe. Kan met sy donkie deel. Sy donkie wil luister nie. En ek dink dit is iets wat ons vandag gaan kan kyk. Hoe hanteer ons kinders? Vandag wil ons kinders nie na ons luister nie. Ek sê nou nie, julle groot kinders na Ek weet, ons kinders wil nie na ons luister nie, maar ons hulle vir jare lang gevloek. Hulle verstaan dalk net vloektaal. Hulle verstaan dalk net die wye ons is. Nou die Here gekom en ons harte verander. Kyk na julle papegaai vir een. Daai ding herhaal alles wat jy sê. Dus sê, nee, Here, asseblief, hierso, ons moenie vloek nie. Hierdie papegaai gaan alles herhaal, asseblief. Dis 'n baie mooi gebaar. Papegaai gaan jou nie moeilikheid drop. Maar nou kom ander mense daar, hulle ken nie dat, flip, hulle ken flip, net een taal gehad wat hy gepraat. Dit was 'n grouwe taal. Nou kom hulle daar en sien hulle nee, maar die papegaai praat mooi. Nou verstaan hulle nie wat het die Here in Flip Christel se lewe gedoen nie of in Anja en Johan se lewe gedoen nie. Verstaan jy wat ek vir jou sê? Jou buitewêreld dink jy het mal geword. Maar die Here sê, I now gave you a sound mind. 'n Ou wat nie by die Here uitgekom het nie, sy goed werk nie regtig uit nie.
Hy het tydelike oplossings, hy het tydelike. Geld is nie 'n oplossing nie, hoor. Geld is glad 'n oplossing. Inteendeel is geld een van die drie groot goed wat enige mens vandag laat struikel. Daar's net drie goed wat 'n mens laat struikel vandag: geld, seks en mag. En as jy geld het, gaan jy agterkom dat geld van jou struikeling wees. Die Here sê vir die ryk man, hy sê, Here, wat moet ek doen om u te volg? Ek het alles gedoen, ek gee my tiende, val die tiende aan die stadkamer. Ek is elke Sondag in die kerk, ek is elke Woensdag aan die huis, praat met Jesus homself. Jesus sê, verkoop alles en volg my. Dit is 'n groot woord, ne? Vir 'n ryk man. Geld is 'n moeilike ding, om te sê, jy het geld beteken nie, jy het nie probleme nie. Ek kan jou nou vertel, die mense wat geld het, steek weg agter hulle geld, wat hulle probleme is. Mense met geld, wat nie die Here het nie, niks. Hy het niks, hy is leeg, hy is soos hy leeg dan nie. Hy kom, hy sê gaan hom, hy sê gaan hy geld, en die weersies einde van die maand leeg, dan het ook niks. Weet jy wie van julle kan onthou, julle het ons allemaal heilige mense groot geword. Julle het ooit gejol en gedans en gesukke goed nie. As jy by die dansplek uitgekom het in die aand, as jy uitgestap het by die kroeg, jy het niks gehad, jy het niks nie. Jy het aangegaan om te kyk, is aan jou girl wat saam met jou wil dans nie. Stap jy alleen daar uit. Hier stap moeg, broek, jy altyd dronk nie, maar moeg, broek, leeg daaruit. Vanmorgen voel ek gestig. Toe ek sing aan die, toe ons aan die begin sing, ek spit vars vreugde olie gesalf. En die ander begin so lekker hande klap, sê ek, man, dis mos nou iets, ek moet vars vreugde olie vanmorgen gesalf. Ek is aangeraak deur die Heilige Gees. Dan voel jy, jy kan weer vir 'n week of twee gaan werk of nou, hè? Dan voel jy, jy kan weer, maar as jy terugkom, dan voel jy wat, voel jy leeg en sê, nee, so 'n bietjie recharge, wakker recharge. Nou, by die kroeg te gaan sit, is nie om te recharge nie. Jy stap leeg daar weg, om te gaan dans, en is mooi met jou vrou te dans, hoor, daar is niks fout nie. Maar, om te gaan dans by die dansplek, jy kom moeg uit, en kom leeg ook uit, want daar is niks wat jou vul nie. En so gee die Here vir ons die woord, wanneer jy by die kruis kom, neem Christus ons las oor, hy sê, my juk is sag, my las is lig. Wanneer hy jou denke vernuwe, dan kry hy beheer oor jou liggaam. Ek kan vir jou vertel, laas Sondag toe ons in die kerk is daar gestel, ek weet of julle kan onthou, die Maandag was 'n rowwe dag vir my. Maandag en Dinsdag was vir my slegte dag. Ek het gepreek dat die Sondag die Here te vir ons 'n mooi boodskap laas Sondag. Maar ek het gevoel, ek is in versoeking vanoggend tot aand. Ek het houe gevat. En die Here sê net vir my, raak jy stil, sodat ek jou kan vernuwe. Jou denkwyse en jou aksies kom van jou. Jou denkwyse het 'n invloed op jou aksies, wat jou gedragspatroon is, en jou gedragspatroon kom van daai denkwyse af. So die Here gee ons die geleentheid om ons lewe in orde te kry deur ons aksies in orde te kry. Ons aksies in orde te kry, deurdat hy ons denkwyse vernuwe. So kyk nou na die sielkundige boom. Sielkunde is 'n boom wat uit twee takke bestaan. Die een tak is denkwyse, die ander tak is gedragspatroon. Die Bybel sê die roede haal die sotheid uit die hart van die mens. So ja, die sotheid is ook 'n denkwyse. As die Here jou lewe vol maak, dan vat hy die sotheid weg, dan is die gedragspatroon beter. Verstaan julle dit? So, ons gee die Here al die eer. Tyd vir spreekies is verby. Paulus vermaan ons in Efesiërs 5 vers 16. Hy sê, koop die tyd uit van die dag boos geword. As ons nooit in 'n tydperk is wat dit waar is nie, is dit nou waar. Is dit nie so nie? Ons dag het boos geword. Christel, ons sit aan die skans hierso, Diana. Ons het 'n skans van in 'n buite dorpie. Ons mis die boosheid. Dank God daarvoor, maar ons daar het boos geword. Kom ons kry ons lewe in orde. Ons kry ons denkwyse in orde. Ons gee vanmôre ons denkwyse vir die Here sodat hy ons lewens kan orden. Tot sover die woord van die Here.